Watter een van die volgende kombinasies van temperatuur en druk is korrek vir die standaard waterstofhalfsel? Die korrekte antwoord is C. Kom ons begin met die maklike ene, die druk. As jy kyk na jou formuleblad, dan sien jy dat standaard druk is 1,013 maal 10 tot die mag 5 pascal, oftewel 101,3 kilopascal. Standaard druk is die druk wat geld tydens standaard toestande. So hierdie is die maklike ene om te onthou. So of jy nou werk met standaard druk of by standaard toestande, weet net dit is by 101,3 kilopascal of 1 atmosfeer. Hier kom die moeiliker deel. Is standaard toestande by 0 grade Celsius of by 25 grade Celsius? Op jou formuleblad, die standaard temperatuur is 273 Kelvin, oftewel 0 grade Celsius. Maar hier is 'n belangrike ding wat jy op moet let. Standaard temperatuur geld vir gasse. As dit kom by standaard toestande, werk ons nie by 0 grade Celsius nie. Ons werk nie by standaard temperatuur nie. Ons werk wel by 25 grade Celsius. Nou dis belangrik om onderskeid te tref tussen standaard temperatuur en druk, STD, en standaard toestande. As jy dink STD, dink aan gasse. Die temperatuur is laag, dis 0 grade Celsius. As dit kom by standaard toestande, jy's besig om 'n eksperiment uit te voer in 'n laboratorium wat heel waarskynlik naby aan kamertemperatuur is. So die temperatuur is 25 grade Celsius. Daai is ons groot verskil. Wat die druk betref, in al twee gevalle is ons by 101,3 kilopascal. En dan ook 'n belangrike onderskeid, en ek sien dikwels dat leerders hierso 'n fout maak. Die molêre gasvolume is 22,4 kubieke desimeter per mol. Ek het gereeld al gesien hoe leerders daai 22,4 kubieke desimeter per mol gebruik by sure en basisse. Dit is slegs van toepassing op gasse by standaard temperatuur 0 grade Celsius en standaard druk 1 atmosfeer. Die konsentrasie wat wel gereeld voorkom in standaard toestande is hierdie 1 mol per kubieke desimeter. So maak seker jy is terdee bewus van wat is STD en wat is standaard toestande. Die korrekte antwoord is dus C. Standaard toestande is by 25 grade Celsius en 101,3 kilopascal.